Goeiedag en baie welkom hier saam met ons en baie welkom aan al die woordkykers wat weer hier saam is vir ons erediens. Nou ons gaan vandag praat oor die belangrikheid dat die dood jou moet verneder. Klink nie lekker nie, né? Die vernederende aspek van die dood. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. Ons is besig met 'n nuwe reeks. Reeks wat handel oor die sirkel van die koninkryk of 'n reeks wat handel oor val en opstaan, die nuwe boek van my wat ek uitgebring het. En alles gaan maar net oor die manier hoe ek en jy regtig mens word. En hoe ons dood moet hanteer, hoe ons pyn en teleurstelling moet hanteer. So my hart is, my begeerte is, dat hierdie reeks jou regtig sal help, deur al die traumas, waardeur ek en jy gaan in ons lewe, deur al die kompleksiteit van die seer van hierdie lewe. So, ons het begin, die sirkel van die koninkryk, wat ek en jy moet deurgaan om uit die grot uit te kom, dalk jy teruggaan in jou gedagtes, of die boeke wat ek al, die grot van Plato, wat sê, dis valse realiteit. En ek en jy moet uit die valse realiteit uitkom, soos Jesus ons gewys het, ons vat sy voorbeeld. En Jesus se voorbeeld was die belangrikheid van 'n dood, belangrikheid van 'n vinnige opstanding, die belangrikheid van 40 dae se werk, tot en met hemelvaart. Jy moet 'n hemelvaart beleef, en dan natuurlik Pinkster. So, ons kyk na daai sirkel in ons almal se lewe, ons is nog in die begin van die sirkel. Ons kyk net na die belangrikheid van 'n doods, belewenis, 'n doodservaring. Jesus se woorde, né? 'n Saadkorrel moet eers in die grond val en wanneer hy gesterf het, kan die saadkorrel baie vrug dra. So is daar baie skrifte, Paulus wat een wil word met sy dood. Die doop, die hele doopbeginsel, Romeine 6, is 'n eenwording met die dood, sodat ek ook een kan word met sy opstanding. So, die Bybel is propvol van die belangrikheid van die dood. Ek en jy moet 'n dood beleef. Maar kom ons praat daaroor. Want Jesus het gesê, ek het gekom dat jy lewe kan hê, en lewe in oorvloed. Nou, hoekom praat ek so baie van dood? Kom ek het verduidelik het vir jou so. Wat moet sterf? En die antwoord is eenvoudig, die valse jy. Nou, jy sê, wat is die valse ek? Kom ek leer jou, of kom ek probeer jou leer. Van jou geboorte af, word ek en jy geprogrammeer deur ons ouerhuis, ons kultuur, ons veldkleur, ons land, ons skool, ons onderwysers. Ons word van geboorte af, word 'n valse jy geleer. Adam en Eva se sondeval het 'n sondeval binne in jou en my gebring, en ons het 'n sondige natuur binne in ons lewens, ons het sondige gedagtes, sondige begeertes, ons het 'n sondige menslike uitkyk op die samelewing. Wat sê die sonde? It's all about me. Ek moet myself beskerm. Ek moet sekuriteit by mekaar maak. Ek moet 'n identiteit by mekaar maak. 'N naam, aanvaarding. Mense moet van my hou. Ek moet beheer kry. Dit is vir my so kostelik. Kom ons gaan na 'n kind toe, 'n babietjie. 'n Babietjie word gebore met geen beheer. Ons sit vir hom 'n doek aan. Hy kan nie eens rondrol op 'n bed nie. Daar lê babietjie. Geen beheer. Hoe ouer hy word, hoe meer
beheer kry hy. Kom jy agter? Nee, naderhand gebruik jy nie meer 'n doek nie, naderhand kan hy al sy bene beheer, hy kan loop, naderhand kan hy sy hande beheer. En ons celebrate dit, nee, ons sê, well done, hy kry beheer oor sy blaas, hy kry beheer oor sy bene, hy kry beheer oor sy spiere, en hoe meer beheer die klein seentjie kry, hoe beter mens word hy. Maar dan begin hierdie beheer toksiek raak, siek raak. Nee, dan probeer hy sy ma en pa beheer, wat tiener probeer nie vir sy pa sê, trek beter aan of ry 'n beter kar of wat ook al, nee. Dan probeer ons mense om ons beheer, dan probeer ons manipuleer, so ons word groot gemaak met 'n vals self, 'n vals selfbeeld. Wie ek is, hoe ek doen in sport, hoe ek doen op skool, hoe ek is in my vriendekring, groepsdruk, al hierdie goed is valse jy. En dan hoe ouer jy word, dan word jy baas van 'n company en jy's belangrik en jy beheer mense en dis jou selfbeeld. Ek as predikant, ek word prediker van baie mense en ek gee vir baie mense raad, bla bla bla. Dis alles 'n valse ek. Want wie's die ware ek? Die ware ek is nie in 'n sondige natuur nie. Die ware ek is in Christus. So, hier's die woorde. Wat moet sterf? Wanneer ek en jy groei in Christus, wanneer ek en jy deur die sirkel gaan, wanneer ek en jy uit valse realiteit wil uitgaan, wat moet sterf? Die valse ek. Nou hier's my eie journey, net my eie journey. Toe ek deur 'n klomp goed moes gaan in my eie lewe, het ek agtergekom, al wat aangeval word is my valse ego. Hierdie selfbeeld wat die land vir my gegee het, ek's 'n TV-prediker, en elke koerant en tydskrif wil iets sê, en bla bla bla, wat kry seer? My valse ek, nie die regte ek, hierdie regte ek is in Christus, Jesus het gesterf vir my, my sonde is vergewe, ek's 'n nuwe skepsel, ek's 'n nuwe mens, die ware ek is vry van mense, kritiek en issues en bagasie en al, die ware ek glo in 'n liefdevolle God. Die valse ek kyk in elke boek, wat sê hulle van my? Die valse lees op Facebook, wat se kritiek is daar, wie hou nie van my nie, wat skinder hulle van my, wat sê mense? Jy sê, al wat moet sterf, is die vals jy. So, wanneer jou baas, of jou vrou, of jou ex-man, of iemand jou beledig, as dit seer maak, dan maak die vals ek seer. Wanneer siekte of finansiële druk of verhoudingschaos in jou lewe plaasvind, wat val het aan? Het val die valse selfbeeld, valse sekuriteit, valse aanvaarding, valse beheer. Dit is wat aangeval word. So, kom ons gaan weer terug. Jesus het gesê, ek het gekom dat jy lewe kan hê. Jy kan net lewe en lewe in oorvloed geniet as die vals jy dood is. As jy uit die grot uit gekom het, as jy 'n nuwe mens geword het. So, hier's die belangrikheid. Jy vra vir my Andries, hoekom moet ek deur soveel pyn gaan? Hoekom moet ek deur sulke diep waters en strome gaan? Hoekom moet al hierdie pyn my en my gesin tref? Want dit ontbloot die vals jy, vals sekuriteit, vals beheer. Ek wou, kom mense, ons sê vir 'n kind, jy groei en jy kry al hoe meer beheer. As jy al 'n rukkie in die lewe is, het jy agterkom. Jy kan eintlik amper niks beheer nie. Jy kan nie beheer laat die son opkom, jy kan nie beheer laat dit ondergaan. Jy kan nie beheer laat dit reën nie. Jy kan nie beheer laat daar ongeluk of nie ongeluk is. Jy kan nie beheer wat by jou werk gebeur. Jy kan eintlik net mooi niks beheer. Jy kan nie jou man beheer, jy kan nie jou vrou nie, jy kan nie jou kinders beheer nie. Ek weet nie van jou nie, maar ek het agtergekom, ek kan niks beheer nie. So dis 'n illusie van die duiwel dat jy moet kontrol kry. Jy moet aanvaarding kry. Mense moet vir jou applous gee. Dis wat moet sterf. En Jesus sê, die enigste pad, hoe jy by volle lewe kan kom, by vryheid kan kom, is al hierdie sterf wat met jou moet plaasvind. Nou, dis waarom ons begin het, gesê het, die dood is belangrik. Klein dood, vrywillige dood, wat jy kies om te sterf, waar jy plek gee vir mense, waar jy spasie maak vir ander, dis vrywillige keuse dood, dis klein dood, waar jy jou vrou of man dien, of net nice is, dis vrywillige, maklike klein dood, maar dan sal ook die groot dood, ne? Die traumas van die lewe, wat my en jou tref, die goed wat ons nie oor onsself wens nie, die goed wat ons pad langs kom, sonder dat ons het wou gehaat het, hierdie groot dood,
Dis so belangrik om die vals self dood te kry. Net nou die dag, kuier ek in 'n vriend en hy sê vir my wat vir hom die ergste was vir dit waardeur hy en sy vrou en kinders moes gaan, was die vernedering van die hele proses. En toe hy die woorde vernedering sê, toe klik ek iets van dood moet jou verneder. En ek praat van enige trauma, enige seer, enige siekte, enige les wat die vals self ontbloot, verneder jou. Nou, ek weet nie of jy al agtergekom het nie, maar enige vorm van swakheid is vir my en jou 'n vernedering. Ek praat met mense wat byvoorbeeld kanker gekry het. Nou, jy het niks verkeerd gedoen om kanker te kry. Jy het nie verkeerde kos geëet nie, jy het nie ongesond geleef, meer of minder as jou langs jou nie, jy het niks verkeerd gedoen om het te kry nie. Maar hy sê, dit is 'n vernedering vir my. Hier moet ek onkologie toe gaan, hier moet ek bestraling kry, hier begin my hare uitval, hier lyk ek so, hier moet ek hierdie operasie kry, ek is 'n swak mens. En hier is my woord aan almal van ons, ons is almal swak mense. En sonde gaan ons verneder. Die lewe gaan my en jou verneder. Maar hier is die goeie nuus. Jy word nie alleen verneder nie. Jesus, hy is eerste deur hierdie sirkel en hy is ons voorbeeld. En sy lewe, aarde toe kom, mens word, sterf aan 'n kruis, was een groot vernedering. En hy kom leer ons die belangrikheid van 'n vernedering. Dit is so belangrik dat die valse ego verneder moet word. Dit is so belangrik dat die dood jou moet verneder. Werkloosheid, dis 'n vernedering. Om nie geld te hê nie, om by iemand te gaan hulp vra, om by welsyn kos te gaan kry. Dis 'n vernedering om jou sonde oop te maak en jou sonde te bely aan 'n goeie vriend of 'n predikant of aan iemand wat jy kan vertrou. Dis 'n vernedering. Maar vernedering ontbloot die valse ek. En as hy ontbloot word en hy word die lig aangesit en die ego kan sterf, die valse ego kan sterf. Wat gebeur? Dan begin ek lewe. Kom ek vat vir jou Filippense 2 vers 5. Jesus se storie van vernedering. Hy sê, julle moet Christus Jesus se voorbeeld volg. Soos hy oor dinge gedink en gevoel het, so moet julle ook daaroor dink en voel. Ons reeks, jy moet soos Jesus wees. Jy moet sy voorbeeld volg. Soos hy dink en voel oor die dood, so moet jy dink en voel oor die dood. Hy sê, laat ek verduidelik wat ek bedoel. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse, nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie, maar hy het homself verneder, deur 'n gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan die mens gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het hy homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom 'n naam gegee bo elke ander naam, wat bo elke ander naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken. Jesus Christus is Here, tot eer van God en die Vader. Hier sien ons Jesus se sirkel, né? Sy eie sirkel was dood. En die dood het nie begin op die kruis nie. Jesus het al die dood beleef toe hy in die Godheid in die hemel besluit het word 'n mens. Gebore deur 'n maagd Maria in 'n stal, nie in 'n 5-ster hotel nie. Nie in 'n smart luxury plek met ankor en mense en 'n entourage nie. Nee, word verneder. Word gebore as 'n banneling, van 'n vrou wat nog nie getroud was nie en wat as 'n baster kind is en word verneder. En hy vat dit toe en hy word 'n mens, hy word verneder en hy word gejag van sy geboorte af, wil Herodes om dood te hê en dis vernedering op vernedering. Die seun van God. En dan kom hy uiteindelik terug en dan in sy eie dorp word hy nie aanvaar nie. En dan wanneer hy preek word hy nie aanvaar nie. Hy bly verneder word op vernedering op vernedering. Dan hy grootse vernedering. Hy sterf die dood van 'n krimineel. Hy sterf die dood van 'n vervloekte, sê die Bybel. Vervloek is elkeen wat aan 'n kruis hang. So dink net die Godheid word verneder, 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 verneder. Nou kom jy na my toe en jy sê, Andries, maar hierdie pyn verneder my.
Ek kan nie my gesin in die oë kyk nie. Ek kan nie my vriende in die oë kyk nie. Ek kan nie my kinders gaan aflaai by die skool en die mense in die oë kyk nie. Hierdie siekte verneder my. Hierdie dood van 'n geliefde verneder my. Hierdie finansiële krisis, dit verneder my. Hier's die belangrikheid. Dit moet. Want wanneer dit jou verneder, kom die valse jy na vore. Al hierdie valse beheer, valse sekuriteit, valse identiteit, valse plesier, valse geluk. Al hierdie goed kom na die bokant toe en jy kom agter, dis nie regtig ek nie. Ek het nie al hierdie goed nodig om gelukkig te wees nie. Ek het nie nodig dat almal van my hou, solank God van my hou. Ek het nie nodig dat almal my moet vergewe nie, solank God my vergewe. Ek het nie nodig om beheer oor die lewe te hê nie, solank my God my lewe in sy hande het. So jy bou 'n heeltemal 'n nuwe lewe buite die grot. Met Christus en die Godheid as die een wat vir jou sorg. En Jesus gaan deur daai sirkel en hy staan op uit die doodheid en hy doen die werk en hy het hemelvaart en op die einde het hy die naam bo elke ander naam. Hallo, wie anders het vir ons gesterf? Wie anders het al ons sonde op hom geneem? Wie anders dra jou vernedering? Wie anders keer wanneer die klippe in die houe jou tref? Wie anders was vernederd in jou plek? As Jesus. So hier's die belangrikheid, mense. Ek weet pyn is nie lekker nie. Ek weet enige vorm van dood waardeur jy gaan, dis verskriklik. Jy bid dit net weg. Jy wens dit weg. Jy vra hoekom? En die antwoord, hierdie vernedering, hierdie pyn, hierdie seer, dit haal die valse jy, die grot jy, die valse realiteit uit die lewe uit. En dit ontbloot dit. En dit vat die angel van die duiwel daar uit. Dit vat die angel van sonde uit. En wanneer dit ontbloot is en is oop en duidelik en jy kan agterkom, wat is God se doel met die seer? En jy kom agter hy's verneder sodat jy nie langer hierdie vernedering alleen hoef te dra nie en jy kan gaan wegkruip in Christus. Dan kom jy agter, maar hierdie dood was altyd deel van sy plan vir die mensdom. Dat hierdie journey, hierdie goed waardeur jy moes gaan, hy totale beheer daaroor. Niks meer gaan met jou gebeur as wat hy wil hê moet gebeur nie. Niks minder gaan gebeur nie. Die pyn gaan eers stop wanneer hy sê dit stop. Hy's in totale beheer van jou hele journey wanneer jy vir hom beheer gee. Wanneer jy terugsit en sê, Here, hierdie sirkel moet plaasvind in my lewe en dis vir my genesing. Dit is om my die mens te maak wat u wil hê ek moet wees. Dis om my op totaal vry te maak. Net soos Christus 'n naam gekry het bo elke ander naam, so verander jou identiteit en jy begin 'n naam kry. 'n Identiteit kry wat nie gekoppel is aan 'n salaris, 'n paycheck, 'n huwelik, 'n werk, 'n gesondheid, 'n liggaam, 'n gebrek. Jou hele menswees word nie gekoppel aan al hierdie aardse goed nie. Jy is vry. Jy is gebore in Christus, 'n nuwe skepsel, 'n nuwe mens. En waar is al hierdie goed? Eers na die dood. Eers waar jy een word met Christus se vernederende dood. Nou, ek en my pel praat toe daaroor, en hy sê vir my, ja, dit klink so mooi, en is sulke mooi woorde, maar as jy in die middel van die vernedering is, is dit nie lekker nie. En al wat ek vir jou vandag wil sê, ek weet, ek was ook daar, maar hier is nog beter nuus vir jou, Jesus weet, hy was in 'n 32, 33 jaar vernedering, van sy mens word, van sy geboorte af, tot die laaste dag wat hy opgevaar het hemel toe, weet hy wat's vernedering, en hy kan met jou identifiseer, en jy kan met hom identifiseer, en jy kan jou seer en jou pyn vir hom gee, en sê, Here, vat my deur hierdie sirkel, vat my na 'n opstanding toe, vat my na hoop toe, volgende week, dink ek gaan ons daaroor praat. Vat my na hoop toe van 'n opstanding. Voordat ons verder kan gaan, kom ons gaan eers luister na 'n lied wat hulle sing en dan gaan ek saam vir julle bid. Here, hoor my hart. Hoor my hart. Here, hoor my hart. Want dan hier alleen, geen
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek gaan regtig deur 'n vernederende dood. My sonde, my omstandighede, my pyn, verneder my. En ek wil een word met Christus se vernedering, sodat ek kan een word met sy lewe, sy hoop, sy opstanding. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hierdie lewe is wreed en ons kry seer. En mense, dinge is onregverdig en dit verneder ons, dit breek ons. Here, dankie dat Jesus vernedering ken en dat hy ons nou uitnooi en sê, bring jou story, bring jou vernedering, bring jou pyn na my toe, dat ons daai valsheid afbreek en in Christus jou 'n nuwe mens maak. Here, ek bid vir elke persoon dat jy hulle nou sal nuut maak in hierdie oomblik. Nuwe hoop gee, nuwe lewe gee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.